Goedemorgen met Rix en welkom bij vandaagse les. Goed, ons gaan vandaag aan. Ons het gister bykie gekyk na begripstoets en hoe om reg te antwoord. Ons gaan vandaag bykie aangaan met die begripstoets. Ons gaan kyk na die vrae en die antwoorde en ons gaan kyk waar lê die meeste van julle probleme, sodat ons kan kyk dat julle bykie beter kan doen in die begripstoets. Vir die wat gister gemis het, ons gaan net weer een keer die begripstoets deurlees, sodat julle net weet waaroor dit gaan, en dan gaan ons bietjie kyk na die vrae en na die antwoorde. Goed, afdeling A, leesbegrip. Vraag 1, geskrewe onderhoud. Lees die geskrewe onderhoud hieronder en beantwoord die vrae wat volg. Ayanna Williams, wêreldrekordhouer vir die langste vingernaals. Ayanna Williams is 'n 60-jarige ouma met 'n verskil. Hierdie Amerikaanse vrou is van Houston in Texas. Sy is in 2017 as die wêreldrekordhouer vir die vrou met die langste naels aangewys. Toe Guinness World Records haar naels gemeet het, was elke naal gemiddeld 60 cm lang. Ayanna se linker duimnaal is die langste, 68 cm. Dis selfs langer as die kortste man wat nog ooit geleef het. Hy was 54,6 cm lank. Mense het verskillend gereageer op Guinness World Records se webtuiste na die aankondiging van haar rekord. Sies, hoe bad sy daarmee? Het een geskryf. 'N ander wou weet hoe sy haar naal so sterk kry en nog iemand het gesê dat Ayanna super cool is. In 'n onderhoud het Ayanna 'n bietjie meer van haarself vertel. Die eerste vraag wat hulle vir haar gevra het: "Wat het jou gemotiveer om jou naals so lank te laat groei?" Haar antwoord: "My ma het ook lang naals gehad, maar nie so lank soos myne nie. Ek dink sy het die saaitjie vir my passie vir lang naals geplant." Die vraag: "Waarom het jy besluit om 'n rekord op te stel?" Haar antwoord: "Ek wou vir my kinders wys dat hulle enige iets kan doen as hulle wil. Dit neem net dissipline, moed en geduld." Haar vraag: "Hoe lank het dit jou geneem om jou naal so lank te laat groei?" Haar antwoord: "Meer as 20 jaar. Ek het na 20 jaar ophou tel." En die volgende vraag: "Hoe versorg jy jou naals?" "Ek begin deur 'n naalverharder op my naals te druk. Daarna verf ek my naalpolitoer aan. Dan rond ek dit af met 'n dun laagie akriel oor die naalpolitoer. Ek maak dit ook gereeld skoon met 'n antibakteriese seep en 'n spesiale naalborseltjie." Haar volgende vraag wat hulle vir haar gevra het: "Wat sal jy doen as een van jou naals breek?" Haar antwoord: "Ag, dis nie die einde van die wêreld nie. Ek sal dit net weer aan mekaar plak." Die vraag: "Verf jy self jou naals?" Haar antwoord hierop: "Ja, ek is 'n gekwalifiseerde naaltegnikus. Eers het ek my naals elke 2 weke geverf, maar nou is dit te lank. Nou verf ek dit maandeliks." Die vraag: "Hoe lank neem dit jou om jou naals te verf?" Haar antwoord: "20 uur van die begin tot die einde, maar soms neem dit tot 'n week. Ek moet dit stuk doen, want ek wil dit netjies hê." Vraag: "Hoeveel botteltjies naalpolitoer gebruik jy elke keer?" Haar antwoord: "Gewoonlik 2 botteltjies, 1 vir elke hand." Haar vraag: "Hoe kry jy jou klere met daardie lang naals aangetrek?" Haar antwoord:
Ek moet baie versigtig wees. Ek werk baie stadig. Dit bly 'n uitdaging om my lang broeke aan te trek. Daarom vra ek soms hulp as ek daarmee sukkel. Die volgende vraag, wat is die moeilikste take om met jou lang naels te verrig? Haar antwoord, ek kan nie skottelgoed was nie. My naels pas nie in die wasbak nie. Verder bly dit moeilik om my hare te was en te kam, al is ek 'n opgeleide haarkapster. O, en jy wil ook nie agter my by die betaalpunt in 'n besige winkel staan nie. Dit neem baie lank om geld uit my beursie te kry. Ek kan ook nooit my hand uitsteek om mense te groet nie. Haar volgende vraag, sjoe, pla jou naels jou nie as jy slaap nie? Haar antwoord, ja, dit pla my. Dit neem die hele bed oor. Ek slaap net op my sy met 'n kussing onder my naels. Die naels hang dan oor die kussing. Haar volgende vraag, hoe hanteer jy mense wat na jou staar of vra vir 'n selfie saam met hulle? Haar antwoord, ek verstaan dat my naels uniek is en dat mense daarna sal kyk. As mense dan vra vir 'n foto, gee ek nie om nie. Haar volgende vraag, wat doen mense soms wat jou ontstel? Haar antwoord, ek hou nie van mense wat my skelm afneem of persoonlike opmerkings oor my maak nie. Verskoon die woordspeling, maar dan wys ek my naels. Ek sal nie huiwer om vir hulle presies te sê wat ek van hulle dink nie. En die laaste vraag, sal jy jou naels nog langer wil laat groei? Haar antwoord, o ja, ek is mal oor my naels. Ek noem dit my 10 juwele. Dit is 50% van wie ek is. Dis my babas. Dis my kuns. Goed, dis dan die leesstukkie. Ons gaan nou oorgaan na die vrae toe. Hierso sê hulle onder, beantwoord al die vrae. Skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. Goed, kom ons kyk na die eerste vraag. Jy gaan op die einde kyk, hoeveel het jy, ek dink het is uit 24 uit, wat jy gaan kry vir die begripsies, en kyk ons waar lê die meeste van julle foute. Goed, kom ons kyk na die eerste vraag. In watter stad woon Ayanna Williams? Goed, sy woon in Houston in Texas. Onthou, Texas is nie 'n stad nie. Dit is, soos, ons kan sê, dit is soos 'n deel, soos 'n provinsie, so in Houston. Houston is die regte antwoord. So dit is 1 punt vir Houston. As jy nie gesê het Houston nie, as jy gesê het Texas, dan gaan jy ongelukkig nie 'n punt kry nie. So jy moes daar gesê het in Houston. En onthou, hulle sê dis 'n Amerikaanse vrou, so jy moet ook nie sê in Amerika nie, want Amerika is 'n land. So jy moet mooi jou, dit is hoekom ek vir julle sê, jy moet mooi jou vraag lees, want mens kan vinnig verkeerde antwoord skryf. So in watter stad woon sy? Sy woon in Houston. Goed, dan kyk ons na nommer 1.2. Waarom word Ayanna 'n ouma met 'n verskil genoem? Nou as mens sê iets is met 'n verskil, dan beteken dit, dit is nie soos dit altyd is nie, dis anders. Goed, so kom ons kyk gou hier na die antwoorde. Ayanna is anders as gewone oumas. Sy is anders as gewoon, ek dink nie ons ken regtig 'n ouma wat sulke vreeslike lang naels het nie, so dit is anders, dit is nie soos 'n gewone ouma nie. Of jy kon gesê het, Ayanna se naels is langer as gewone oumas se naels, of Ayanna is 'n wêreldrekordhouer, of sy is in die Guinness World Record Books vir die vrou met die langste naels. As jy enigsins so ietsie gesê het, dan kry jy jou punt. So, hoekom is sy ouma met 'n verskil, sy's anders. So enige iets met, sy's anders as 'n gewone ouma, of haar naels is baie lank, of enige iets soos dit, sal jy jou punt gekry het. Dan, die volgende een is nommer 1.3. As jy 'n vraag het met jou vraag, as jy iets anders geantwoord het, wat jy nie oorseker is of dit reg kan wees nie,
dan kan je vrouw en ik kan vir jou sê of dit reg kon gewees het of nie. Goed, die volgende een is nummer 1.3 en maak seker jou vraag is reg een nummer. Wat is die gemiddelde lengte van Ayana se naals? Onthou hulle daar so gesê, hoe lang haar langste naal is, maar hulle het ook gesê haar gemiddelde lengte, so die average van haar naals. 1.3 is 60 cm. So 60 cm is 1 punt. Hulle sê ook hierso, toe Guinness World Records haar naals gemeet het, was elke naal gemiddeld 60 cm lang. So enige iets soos dit wat jy geskryf het, maar daar moet 60 cm in wees. So dit is 1 punt. Dan kyk ons na nummer 1.4. Wat maak die lengte van Ayana se linker duimnaal 68 cm so besonder? So, ons het daar so gelees van haar linker duimnaal. Kom ons kyk by 1.4, Ayana se linker duimnaal. Dit is langer as die kortste man wat nog ooit geleef het. So hulle vra, wat maak die lengte van haar duimnaal so besonder? Hoekom is dit besonder? Hoekom is dit iets anders? Hoekom is dit spesiaal? Want het is langer as die kortste man wat nog ooit geleef het. So jy moes daarin gehad het iets van die kortste man. Kom ons kyk, ek gaan gee. So Kyle, jammer, ek was laat, waarom lees ons weer die begrip? Kyle, ons lees net die begrip weer vir die wat dalk nie gister ingeskakel het nie, so ek het hom net weer deurgelees, sodat die wat nie hy was nie net gehoor het waaroor dit gaan. Goed. Dan nommer 1.4. Nee, ons het 1.4 net gedoen. 1.5. Kies die korrekte woord uit die tussen hakies. Skryf net die vraagnommers 1.5.1 en 1.5.2 en die antwoord neer. Goed, mense se reaksie op die aankondiging van hierdie rekord het verskil. So, party mense het gedink, dit is super cool, party mense het gesê sies, hulle het gegril daarvoor, so hulle reaksie het verskil. Goed, dit het gewissel van, so 1.5.1, nou moet jy kies, was dit woede of negativiteit? Goed, woede gaan beteken, die mense is kwaad. So, hulle was nie kwaad daaroor gewees nie. Negativiteit beteken, hulle is negatief. As jy enige negatieve aanmerking het, is dit iets soos nee of sies, of iets wat jy nie van hou nie, gaan negatief wees. Teenoorgestelde daarvan gaan wees positief. So goed wat jy van hou, iets wat vir jou mooi is, enige iets wat opbouwend is, gaan dan positief wees. So, jy mis nie iets gekies het tussen woede en negativiteit, so dit het gewissel van, nie woede nie, maar negativiteit. So jy mis net neergeskryf het 1.5.1, negativiteit. Want hoekom sê ons so, as ons terugkyk daar so by die vraagie, hier so sê hulle by die derde paragraaf, mense het verskillend gereageer op Guinness World Records webtuiste na die aankondiging van haar rekord. Sies, hoe bad sy daarmee? Goed, so daai is negatief. Hulle gril daarvoor. So hulle wou gewees het hoe bad sy daarmee, hulle gril daarvoor. Dis hoekom dit negativiteit is. Goed, en dan tot 1.5.2 spot of bewondering. So kom ons gaan kyk gou daarso. Hulle het gesê sies het een geskryf, 'n ander wou weet hoe sy haar naals so sterk kry. En nog iemand het gesê dat Ayana super cool is. Goed. So, iemand wil geweet het, hoe kry sy haar naal so sterk? So, hoekom breek het nie maklik nie? En iemand het gedink, sy is super cool. So, dit is positief, hy eindig positief. So, kom ons kyk net. Jy kon kies tussen spot of bewondering. So, hulle het al definitief nie gespot nie. So, dan is dit bewondering. So, dit is admiration. Hulle admire haar naals. Goed. So, 1 punt vir negativiteit en 1 punt vir bewondering. Dan kyk ons na die volgende bladsy, nommer 1.6. Wat bedoel Ayana as sy sê, haar ma het die saaitjie
vir haar passie vir langnaals geplant. Goed, as ons kyk na wat net gaga hierso is, wat is spot? Spot, as jy iemand spot, dan dat ek nou gaga dink, wat is die Engels daarvoor? As ek jou spot, beteken dit ek maak 'n grappie of ek is lelik met jou. So sê nou maar jou ore is bak, dan lag ek vir jou en ek lag vir jou en ek sê ah jou ore is bak. So dan spot jy iemand. Goed. Verstaan jy dit? Ekskuus, ek kan nie nou dadelik op die Engels kom nie. Ek is nou op die spot. Maar so as jy iemand spot, dan is jy lelik met hulle, jy spot hulle oor iets wat hulle nie iets aan kan doen nie. So of hoe iemand lyk, dan as iemand jou spot, dan ja, dit sal soos mocking wees. En tease, ja, dankie, hulle is baie slim. Dankie Karl en Salma. Goed, dis ons reg, kan ons aangaan met die volgende een. Goed, 1.6. Wat bedoel Ayana as sy sê, haar ma het die saaitjie vir haar passie vir lang naals geplant? Goed, ek het vir julle gesê, as mens 'n saaitjie vir iets plant, dan gee jy vir iemand die idee, 'n idee om iets te doen, of soos hierso, vir haar passie, jou passie is iets waarvoor jy lief is, iets waarvan jy hou. So, haar ma het lang naals gehad, so haar ma het vir haar daai liefde, daai passie, oorgedra. So, sy het die saaitjie waar geplant, sy het daai idee gegee, dat vir lang naals. So, kom ons kyk wat sê hulle hierso, hulle wil weet, wat bedoel hulle daarmee? Ayana sê, Ayana se ma of haar ma se naals was ook lank, so jy kan 'n punt kry vir enige van hierdie antwoorde. So haar ma se naals was ook lank. Ayana se ma of haar ma het vir haar die idee of die voorbeeld gegee of die idee na kop geplant om haar naals te laat groei. Goed, as jy dit so wil sê, is dit ook reg, sy het die saaitjie geplant, soos sy die idee na kop geplant. Om haar naals lang te laat groei. Of sy het die belangstelling in of die passie vir lang naals wakker gemaak. Goed, dit is nou 'n bietjie 'n moeiliker antwoord, maar as jy so iets gesê het, was dit ook 100% reg. Ayana of sy kry haar passie by haar ma, kon jy gesê het. Maak dit seker jy weet wat passie beteken, dat jy kan sê dat jy weet passie is 'n liefde vir iets. Haar ma was haar rolmodel, kon jy gesê het, of sy het dit by haar ma gesien. Dit is ook 'n maklike antwoord, wat jy kon gesê het. So, dit beteken net dat jy verstaan wat bedoel hulle met die saaitjie plant vir iets. Goed, so dit is 'n idee wat jy vir iemand gee. Dit so enige iets van dit kon jy neergeskryf het vir 1 punt. Goed, as ons kyk na nommer 1.7. Ons kyk net gaga, hier is ons nog 'n vraagie. Passie is passion, ja, dis ook 100% reg. Partymal is dit net vir iemand moeilik om passie te beskryf, so dan weet hulle nie lekker as jy passie vir iets het wat dit beteken nie, maar passion is ook 100% reg. Passie of 'n liefde vir iets hê. Goed, nommer 1.7. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die vraagnommer 1.7 en die antwoord A tot D neer. Goed, Ayana sê 'n mens moet dissipline hê om 'n rekord op te stel. In Ayana se geval het dit dissipline gekos om nommer A vir soveel jaar snags met baie lang naals te slaap, B vir mense presies te sê wat sy van hulle dink, C saam met mense vir 'n selfie te poseer of nommer D haar naals haar babas te noem. Goed, nou baie keer by so vraag kan meer as een reg wees, soos ek vir julle gister ook gesê het. Soos byvoorbeeld, kom ons kyk na D, haar naals haar babas te noem. Sy het in die laaste reël gesê haar naals is haar babas en haar kuns, maar by hierdie vraag is dit nie die regte antwoord nie. Dieselfde met saam met mense vir 'n selfie poseer. Sy gee nie om saam met mense 'n foto te neem. Poseer is pose, nê, as jy vir 'n foto pose. Goed, so sy gee nie om saam met mense 'n foto te neem nie. Dit is ook staan ook daar, maar dit pas nie by hierdie vraag nie.
Nummer B, vir mense precies te sê wat sy van hulle dink. Sy sê vir mense, as hulle vast staar en as hulle opmerkings oor haar maak, dan sê sy vir hulle wat sy van hulle dink, want dan wys sy mos haar naals. Maar dit is ook nie hier wat sy bedoel nie. Hierso sê, vir hulle, Ayana sê, een mens moet discipline hê om 'n rekord op te stel. So weer eens, om daai discipline te hê, dit moet iets te doen het met, wat moet sy doen, hoekom sê sy, jy discipline nodig, so niks van daai drie het iets met discipline te doen nie. So, in Ayana's geval het dit discipline gekos om, vir soveel jaar, s'nachts, met baie lang naals te slaap, want sy sê, dis moeilik om te slaap met haar lang naals, sy moet dit op 'n kussing laat rus, en hulle lê die hele bed vol. Goed, so dit is die discipline wat sy gehad het. So nommer 1.7 is A, kom ons kyk hier langs aan, hulle sê A, vir soveel jare al s'nachts met sulke lang naals te slaap, dit is maar net drie maniere hoe hulle dit geantwoord het. In die eindeksamen sal hulle enige een regmerk, maar lees mooi jou vraag, waar hulle sê, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer, so eintlik 1.7a, dis al wat jy hoef neer te geskryf het. Daar is net soveel extra goed wat jy neerskryf en wat jy dalk nog foute kan maak, so dis net nodig om die simbool neer te skryf langs jou vraag. Goed, 1 punt vir 1.7. Dan by nommer 1.8, hoe hou Ayana haar naals? 1.8.1, lekker hard. Goed, so dis die eerste vraagje wat 2 punte tel. Hoe hou sy haar naals so hard? Goed, as ons gaan kyk, daar, hulle sê hierso vir, kom ons kyk uit gaga hier. Die vorige eenetjie. Dit het al so lang, is so by die 7de paragraaf. Hoe versorg jy jou naals? Goed, versorging, care, nee, hoe versorg jy jou naals? Ek begin deur 'n naal verharder op my naals te druk. Goed, so dit gaan jou eerste een wees. Sy sit 'n naal verharder op haar naals. Daarna verf ek my naalpolitoer aan, vir die wat nie gestree was nie, naalpolitoer is Q-Tex. Dan rond ek het af met 'n dun laagie akriel oor die naalpolitoer. Nou vir die meisies wat nou, almal het seker al hulle naals gedoen, dit is akriel sit verf mes bo oor jou naals ook, as jy dit harder wil hê. So jy kan kies tussen akriel en gel mos, en dan bak jy dit, maar akriel maak ook jou naals baie hard. Goed, en dan hierso, ek maak het ook gereeld skoon, hier gaan die volgende een wees, volgende vraag, met 'n antibakteriese seep en 'n spesiale naalborseltjie. Goed, so kom ons kyk net na die vraag weer. 1.8.1, hoe hou sy haar naals lekker hard? Die eerste een, Ayana gebruik 'n naalverharder, so dis jou eerste punt, naalverharder. En kyk bietjie mooi, as jy die begripstoets, as jy jou woorde daar uithaal, dit is, die woord haal jy net so daar uit, so kyk dat jy hom reg spel. Alhoewel, by jou begripstoets, jy nie gepenaliseer, jy gaan nie punte verloor, as jy nie reg gespel het nie, maar so, vir jouself, as jy die woorde net so uithaal uit die stuk uit, kyk dat jy hom reg spel. Goed, so 1 punt vir naalverharder, en die tweede een, sy verf, akriel op haar naals. Goed, so die gewone naalpolitoer, die Q-Tex, dit gaan nie 'n verskil maak, die laagie akriel wat sy opverf, maak haar naals harder. Goed, so as jy net gesê het, naalpolitoer, dit gaan nie reg wees nie, want gewone naalpolitoer maak nie jou naals harder nie. Hulle vra spesifiek, hoe kry sy dit so hard? Goed, so 1 punt vir naalverharder, en dan 1 punt vir akriel wat sy op haar naals verf. Dan 1.8.2, hoe hou Ayana haar naals hygiënies, hygienic, skoon, né? Goed, so, daar sê hulle, 1.8.2, Ayana maak haar naals gereeld skoon met 'n antibakteriese seep. Ek weet, dit is nogal 'n groot woord daai, maar dit is eintlik in Afrikaans en Engels beteken dit maar precies dieselfde. Anti beteken teen, so nie. Bakteriese, so dat daar nie bakterie is nie. Antibakteriese seep. 1 punt vir hom. En 'n spesiale, jy hoef nie spesiale in te gesit het nie, jy kan net gesê het 'n naalborseltjie.
Goed, so 1 punt vir antibakteriese seep en 1 punt vir naalborselkie. Onthou, soos ek vir julle gister ook gesê het, hierso kan jy dit nou duidelik sien ook. As ons terug gaan na die vraag toe, daar so is die eerste enetjie se antwoord in die begin en die tweede een na hom. So dit sal altyd so werk, jy sal nie die laaste vraag se antwoorde in die begin van die leeste kry nie. En net so gaan jy ook nie jou eerste vraag se antwoorde aan die einde van die leeste kry nie. So jou eerste vraag gaan altyd van die begin af wees en so gaan dit aangaan tot op die einde. Goed, as ons terug gaan na nommer, of ons gaan aan by nommer 1.9. Kies die korrekte antwoord deur die woorde in die lys hieronder te gebruik. Skryf slegs die woord langs die vraagnommer. Goed, so hier weer een sê hulle, jy skryf net jou nommer neer van jou vraag en jy skryf die woord langs aan, so jy hoef niks sinne of enigiets te skryf nie. Goed, 1.9.1 en 1.9.2. Die eerste een wat ons het is sensitief. Nou sensitief in Engels weet julle is sensitief. So as 'n mens sensitief is, dan beteken dit as iemand vir jou iets sê, dan vat jy dit baie persoonlik. Jy is baie sensitief. Party mense is glad nie sensitief nie. So mense kan vir hulle baie goed sê dit pla hulle glad nie. Maar party mense is baie sensitief. Skaam, dis as jy shy is. As mens skaam is, party mense is ook baie skaam, dan as jy introvert, as jy nie skaam is nie, as jy extrovert. Goed, dan perfectionisties. Perfectionisties is as jy van sekere goed precies hou soos wat dit moet wees. So jy is baie netjies. Jy hou daarvan as al jou goedjies in 'n rij staan. Dit is die teenoorgestelde van iemand wat byvoorbeeld nie, dit hoef nie altyd iemand te wees wat slordig is nie, maar iemand wat, as jy kyk na jou lessenaar, dan sal jy mooi sien, en in jou kamer. Iemand wat perfectionisties is, sy kamer sal altyd netjies wees, sy lessenaar sal altyd netjies wees, sy boeke gaan precies in a, op 'n hoopie wees, sy lineaal het 'n spesifieke plek, sy pen het 'n spesifieke plek, jou kas gaan netjies wees, jou klere gaan mooi opgevou wees, ja, dit is, en jou bed is altyd precies reg opgemaak. Iemand wat nie perfectionist is nie, is iemand wat sy kamer verskriklik te mekaar is, jou ma of jou pa of iemand beklei seker permanent met jou oor hoe jou kamer lyk. Jou tas is gewoonlik ook, die helfte van jou boeke is onderste bo ingesit, en jou potlode en jou penne lê die hele plek vol, jy weet nie altyd waar alles is nie. Goed, dit is nie iemand wat swak is nie, dis maar hoe ons persoonlikhede verskil. So jy is of perfectionisties of jy is nie. Maar mens kan ook meer perfectionisties raak soos jy ouer word, so dit is ook nie, as jy nie nou so is nie, wat, so, ek sê ook nie, dis 'n goeie ding nie, mense wat te veel perfectionisties is, dit kan ook nogal sleg wees, want niks is ooit reg vir hulle nie, en dit pla hulle baie as alles nie precies is soos wat hulle daarvan hou nie. Goed, maar dis perfectionisties, as al jou goed altyd precies netjies reg is in 'n lyn of in 'n sekere manier georganiseer. Goed, dan prakties is practical. So as jy prakties is, dit sê maar net, so sê nou, dit is jou manier, die, soos wat iets veronderstel is om te loop, jy is prakties. Goed, kom ons kyk gaga by 1.9.1. Wat lei jy oor Ayana af uit die antwoorde wat sy op die volgende vraag gegee het? 1.9.1, wat sal jy doen as een van jou naals breek? Goed, so wat het sy gesê, wat gaan sy doen as een van haar naals breek? Hierbo, ach, dis nie die einde van die wêreld nie, ek sal dit net weer aan mekaar plak. Goed, so as ons nou kyk na die vier verskillende goed wat jy kon geskryf het, is sy sensitief daaroor? Nee, glad nie. So as sy sensitief was, hoe sou haar reaksie dan gewees het? Dan sou sy iets gesê het soos, dit sal vir haar verskriklik wees, dit is, sy sal maar al haar naals afsny of so iets, dan sal sy sensitief daaroor gewees het. As sy skaam was, sou sy
gesê sy sal nie meer uit die huis uit gaan nie, want nou sien iemand, sy het een van haar nools gebreek, so dan sy skaam daaroor. Goed, perfectionisties, beteken my net al haar nools moet precies dieselfde en, wees, en precies dieselfde lengte en precies dieselfde lyk, dan sal sy perfectionisties wees. Prakties, dit is hoe sy hier is, want wat sê sy? Ach wel, sy sal het maar aan mekaar plak, so sy is prakties. Sy dink aan 'n oplossing wat gaan werk, so sy is prakties. Dit is so 1 punt daarvoor. Dan 1.9.2, hoe lang neem dit jou om jou naals te verf in paragraaf 10? Sy sê daar is in paragraaf 10, 20 uur van die begin tot die einde, maar soms neem dit tot 'n week. Ek moet dit stuk doen, want ek wil dit netjies hê. Goed. Nou, as ons nou daar kyk, hoe lang neem het om haar naals te verf? Goed, onthou, as jy een van die woorde klaar gebruik het, dan weet jy, hy gaan nou nie die volgende woord wees. Jy gaan nooit dieselfde woord twee keer gebruik nie. So, ons weet, dit gaan nie prakties wees nie. Goed, hoe lang neem het om haar naals te verf? Is sy sensitief? Nee, dit het niks met sensitief te doen nie. Skaam, ook glad nie. Perfectionisties? Ja, beslis. Hoekom sê ons perfectionisties? Want sy sê, dit vat op 'n tydmal tot 'n week, want dit moet netjies wees. Goed, so as sy nie 'n perfectionist was nie, dan sou sy nie omgegee het of sy dalk een deel gemis het of oor die kante gegaan het of wat ook al nie. Dan is sy dan het sy dit sommer vinnig klaar gedoen, maar sy wil hê dit moet netjies wees. So sy is perfectionisties. Goed, 1 punt vir perfectionisties. Dan nommer 1.10. Hoeveel naalpolitoer gebruik Ayana om een hand sy naals te verf? Onthou, hulle het daar so gesê, hoe lank neem het jou om jou naals te verf? Hoeveel botteltjies naalpolitoer gebruik jy elke keer? Gewoonlik 2 botteltjies, 1 vir elke hand. Dis nou weer hier waar dit inkom, wat ek vir jou sê, moet mooi jou vraag lees. Hoeveel naalpolitoer gebruik Ayana om een hand sy naals te verf? Vir een hand gebruik sy 1 botteltjie. Sy gebruik 2 vir al 2 hande, maar vir 1 hand 1 botteltjie. Goed, 1 punt daarvoor. Dan nommer 1.11. Hoe maak Ayana seker dat haar naals nie breek terwyl sy aantrek nie? Gee 3 feite. Goed, jy kan sien dit tel 3 punte ook, so jy moet 3 feite noem. Kom ons kyk hierso. Wat het hulle hierso gesê? Hoe kry jy jou klere met daardie lang naals aangetrek? Sy sê, ek moet baie versigtig wees. So as jy jou begripstoets deurlees, as jy gaan kyk na jou vraag, dan kan jy dit ook onderstreep of met 'n potlood, sê nou maar nommer 1 daarby skryf, net om seker te maak, jy verstaan dit en jy kry die regte antwoorde. Goed dan, ek werk baie stadig. Dit is al volgende een. En dit bly 'n uitdaging om my langbroeke aan te trek, daarom vra ek soms hulp as ek daarmee sukkel. Goed, so kom ons kyk wat was die antwoorde gewees. Sy trek baie versigtig aan, dis een punt daarvoor, sy trek baie versigtig aan. Tweede punt, sy trek baie stadig aan. En dan jou derde punt, sy kry of sy vra hulp om haar langbroeke aan te trek, of iemand help haar om aan te trek, of sy vra iemand om haar te help aantrek, enige iets soos dit, sal ook vir jou punt gee. So, 3 punte daarvoor. Goed, as ons aangaan na die volgende bladsy toe, die laaste bladsy, dan kyk ons na nommer 1.12. Waarom kan 'n mens sê dat Ayana se kwalifikasie as haarkapster haar nie veel help nie. Hoekom help dit haar nie om haar kapper te wees nie? Kom ons kyk gaga hierso. Sy sê hierso, jy wil hulle vraag, wat is die moeilikste taak om met jou lang naals te verrig? Ek kan die skorrel goed was nie, my naals pas nie in die waspak nie. Verder bly dit moeilik om my hare te was en te kam, al is ek 'n opgeleide haarkapster. Goed, so weer eens vra hulle daarso, waarom kan men sê dat Ayana se kwalifikasie as haarkapster haar nie veel help nie? Met sulke lang naals kan Ayana nie haar hare maklik was en kam nie. Goed,
Of verder blijft het moeilijk om mijn haren te wassen te kam, al is ek 'n opgeleide haarkapster. So enige iets wat je gesê het met sy sukkel om mijn haren te kam of te was, sal die regte antwoord wees. En dit is net een punt. Dan bij nummer 1.13, kies die correcte antwoord, schrijf net die vraagnummer en die antwoord neer. Goed, so weer kan je net skryf 1.13 en A, B, C of D. In paragraaf 16 sê Ayana, in paragraaf 16 sê Ayana, maar dan wys ek my naals. Hiermee bedoel Ayana dat sy met haar naals vol spog, haar naals vol versorg, baie kwaad word of baie hartseer word. Goed, as ons weer kyk daar by 16, wat doen mense soms wat jou ontstel? Ontstel beteken as iemand jou kwaad maak, nê? Nee. Ek hou nie van mense wat my skelm afneem of persoonlike opmerkings oor my maak nie, verskoon die woordspeling, maar dan wys ek my naals. Goed, so duidelik hieruit kan ons sien, die antwoord daarso gaan wees, nommer C, baie kwaad word. So, maar dan wys ek my naals. Hiermee bedoel Ayana dat sy baie kwaad word, 1.13, C. Goed, 1. Da. Dan 1.14, waarom verwys Ayana na haar naals as haar 10 juwele? Goed, juwele gebruik 'n mens om jou mooi te laat lyk, om jou te versier. En dit is ook vir jou kosbaar. Dit is waardevol vir jou, dit is spesiaal. So, hoekom sê sy dis haar 10 juwele? Vir Ayana is haar naals haar versiering of het laat haar mooi lyk. Sy sê mos daar ook dis haar kuns. So dit is vir haar versiering of het laat haar mooi lyk. Ayana se naals rond haar uitrusting af of dis haar bykomstighede. Of vir Ayana is haar naals kosbaar of spesiaal. So dis vir haar precious, nê? Nee? Juwele is precious. Dis kosbaar, is spesiaal. As jy enigs iets soos dit gesê het, of dit laat haar mooi lyk, dis vir haar 'n versiering, dis deel van haar bekomstighede, enige iets soos dit, bekomstighede is accessories. So, dit maar rond haar uitrusting af, enige iets soos dit gesê het, dan is dit ook een punt. Goed, dan nummer 1.15. Uit die leestuk lei ons af dat mense van Ayana se naals gegril het terwyl ander haar as supercool beskryf het. Wat is jou opinie oor Ayana se naals? Motiveer jou antwoord. Goed, so hierso soos hulle hier sê, dis 'n oop vraag. Dit maak nie saak wat jy daar sê nie, dit kan nie reg of ag dit kan nie verkeerd wees nie. Jy moet dit net motiveer. So daar kon jy gesê het ek hou daarvan of ek hou nie daarvan nie en hoekom jy so sê. Byvoorbeeld hierso, ek hou nie daarvan nie, sulke lang naals is net nie prakties nie. Of, ek hou nie daarvan nie, want dit lyk vir my lelik. So enige iets, as jy, dit moet net, as jy nie daarvan hou nie, moet jy sê hoekom, of as jy daarvan hou, kan jy sê, want ek wil ook sulke lang naals hê, of dit lyk lekker om, ek weet nie, dit vir 'n week lang te verf, of wat ook al jou antwoord is, maar dit moet net, dit moet motiveer wat jou antwoord is, of jy daarvan hou of nie. Goed, een punt daarvoor. Dan nummer 16, 1.16, lees weer al die vrae wat die onderhoudvoerder aan Ayana gevra het. Het jy uit die vrae en antwoorde meer oor Ayana geleer? Motiveer jou antwoord deur na die tekst te verwys. So daar, dis een punt, so daar moet jy gesê, ja, jy het meer oor haar geleer, of nee, jy het nie meer oor haar geleer nie, en hoekom jy so sê? So as jy gesê, ja, jy het meer oor haar geleer, die onderhoudvoerder gee vir die leser 'n duidelike beeld van Ayana, of hy bevredig die leser se nuuskierigheid, of enige iets wat jy gesê het, ja, want jy weet nou meer oor haar lewe, of hoe sy haar naals verf, of hoe sy dit skoon hou, of hard kry, of enige iets soos dit kon jy gesê. As jy voel nee, jy weet nie meer van haar nie, dan kon jy gesê, soos jy weet nie of is sy getroud nie, of hulle het niks oor haar persoonlike lewe gesê nie, so dit hang nou maar af, dis ook 'n oop vraag, hoe jy voel daaroor. Goed, so ja met jou motivering, of nee met jou motivering vir een punt. Goed, dan die laaste enetjie, ek wil ook hê julle moet net kyk by nummer 15 en 16, jy kan sien, dis net een punt,
As jy net gesê het ja of nee, dan sal jy geen punt gekry het nie. So, jy kry 'n punt vir jou ja of nee met jou motivering. As jy 'n ja en 'n nee met 'n motivering het en dit pas by mekaar, dan kry jy jou punt. So, jy kan nie hierso sê, het jy meer van haar geleer, en sê jy ja, en dan is jou motivering, ek weet nie of sy getroud is nie, te min persoonlike inligting. Dan pas dit nie by mekaar nie. So, dan moes jy gesê nee, jy het nie meer oor haar geleer nie, en hoekom sê jy so? Want jy weet niks van haar persoonlike lewe nie. Goed, so kyk mooi, laat jou antwoord, wat jy gee, pas by jou motivering. Goed, die laaste enetjie wat ons het, 1.17. Waarom dink jy, sal sommige lesers so 'n geskrewe onderhoud bo 'n gewone tydskrifartikel verkies? Goed, ek gaan vir julle lees 'n paar van die antwoorde hier, dan kan julle vir my sê as julle iets anders dalk het. So 'n geskrewe onderhoud gee net die nodigste inligting of 'n opsomming. Met hierdie formaat is daar nie lang paragrawe om te lees nie, so dis kort antwoorde. Met 'n tydskrifartikel is alles aan mekaar in 'n paragraaf geskryf. Hierso is dit kort antwoorde, so mens lees dit ook makliker. 'N mens kan soek lees vir inligting waarin jy belangstel. Goed, so soek lees is soos wat ek nou ook gedoen het, as ons gaan na hierdie een toe, dan kan jy so vinnig kyk, nuls breek, verf self, hoe lank, ek wou geweet het hoe lank neem dit, so dis makliker om dit te soek lees. Wat sê hulle nog hierso? So geskrewe onderhoud lees maklik. Ja, dis makliker om te lees die vraag en die antwoord, die vraag en die antwoord, as wat alles net een lang paragraaf is. 'N gewone tydskrifartikel word net vanuit een oogpunt geskryf. Goed, so dit beteken die persoon wat die artikel skryf, dit is wat daai persoon se opinie is, of wat daai persoon dink daarvan. So as hy sê nou maar gril vir haar naels, dan gaan die tydskrifartikel gaan oor sies, dis lelik, en hoe, dit gaan meer 'n negatiewe tydskrifartikel dan wees. So, waar iemand wat dink dit is super cool om sulke lang naels te hê, gaan weer meer positief skryf, want hulle dink dit is baie mooi vir hulle, en hulle wil ook graag sulke naels hê. So, wat lekker is van hierdie geskrewe onderhoud, dit is positief en negatief, so die positiewe goed van naels as ook die negatiewe goed word genoem. Maar jy kon enige iets daar geskryf het, wat sin maak vir die vraag. So, ek gaan hom net weer deur, waarom dink jy sal sommige lesers so 'n geskrewe onderhoud bo gewone tydskrifartikel verkies? So, enige iets wat hiermee te doen het. Dit lees maklik, dit is makliker om antwoorde te kry, soek lees is makliker vir inligting, die formaat is nie lang paragrawe nie, enige iets soos dit. Goed, as jy nou jou punte optel, is dit uit 24 uit. So, jylle kan kyk bykie, wat is jou punt daar uit 24? Jy kan vir my laat weet ook, jy kan daar sê, hoeveel het jy? En dan gaan kyk jy, waar het jy die meeste van jou punte verloor? Het jy simpel foute gemaak, soos het jy nie jou vraag mooi gelees nie? Byvoorbeeld, het jy gesê, by die naaldpolitoer 2 botteltjies, want jy het net gesê, dit is hoeveel sy gebruik, jy het nie gelees, hoeveel vat het net vir een hand nie? Of het jy byvoorbeeld met die motiverings net gesê ja of nee, en jy het nie gesê hoekom jy sê ja of nee nie. So gaan kyk mooi, waar het jy jou punte verloor, so dat jy kan seker maak dat jy in die volgende begripstoets, so ons gaan weer 'n begripstoets doen bietjie later, dat jy kyk of jy bietjie beter kan doen daarin. Wat nog steeds belangrik is, ek wil weer eens vir jou sê, kyk mooi na jou vraag voor jy antwoord, en lees om 3 keer deur. Dit is regtig belangrik om 3 keer deur te lees, sodat jy meer 'n idee het waaroor dit gaan, en dat jy verstaan, want dit is die hele begrip beteken verstaan, ek begryp. So as jy nie verstaan waaroor die stukkie gaan nie, gaan jy sukkel daarmee. Goed, graad 12s. Môre gaan ons bietjie kyk na die taalgedeelte, so asseblief wees betyds, skakel in, sodat ons die taal kan behandel. Dit gaan ook oor 2 dae vat, want dit is so 'n bietjie 'n langer afdeling. So wees asseblief môre reg, dat ons deur die taal kan gaan.
Weer eens kan jy daar so gaan kyk, daar is ou vraestelle, 'n link daarvoor, jy kan daarop gaan kyk, vir ou vraestelle klomp begripstoetse met memorandums, en gaan kyk asseblief op sosiale media, volg ons by hashtag lockdown eSchool, hashtag Sasol Foundation, hashtag STEM Champions, at Africa Teen Geeks, at DBE SA, en by YouTube. Lekker dag, Matrix. Ons praat môre weer.